Hallo vriende. Sjo, ek ontmoet vir Zikwe in die park. Hy bring vir my middagete. Ek's regtig opgewonde, want wat is daai reuk? Kom hier. Pas op. Jo, ek. Dis 'n gemors. Hè? Wat dis is 'n gemors? Wat is 'n gemors, Zikwe? Ons kos. Kami, ek het probeer om my gunsteling pisang chakalaka en mogodi bredie met chocolade sauce. Ah, kyk, verbrand, hè? Wat gaan ons doen? Ek wou iets gesonds geëet het. Eish, wat dink jy, Zikwe? Hey, dat is niks om te dink. Miskien kan ons Moshi vra om te help. Dis 'n goeie idee. Bly net daar, Kami. Bly net daar. Okay. Pipiri, pipiri. Moshi. Zikwe. Ons het jou hulp nodig. Wat is dan food? Kami en ek wil iets gesonds eet vir middagete. Kan jy ons help? Hier is by die regte plek. Zikwe, as jy iets gesond wil eet, ne? Moet jy baie verskillende kos eet. Wat bedoel jy? Kom ek wees jou. Okay. Kom ons sê, ne? Jy begin met 'n heerlike appel. Kom regelo. Sjo, Zikwe, dit lyk heerlik. Moshi het vir ons eier gegee, wat goed is vir die brein. 'N Protrol gee jou energie, 'n heerlike mielie, 'n appel en 'n stukkie kaas. Kom regelo. Yoghurt, wat goed is vir ons bene. Ek is sommer nou baie honger. Maar wag, Zikwe. Waar is jou bord? Okay, wag hier. Zikwe? Ja? Hier. Dankie. Jy is welkom. Moshi. Zikwe, wat sê nou? Ek het nog 'n bord kos nodig. Soos die een wat jy my al gegee het. Ja? Zikwe, ek kan nie onthou nie. Moshi, dit is makkelijk. Daar was baie verskillende kosse, soos soos 'n wortel. Okay. 'N perske, 'n suurlemoen. Ja. Ja, en 'n broodjie. En die yoghurt daarby saam. Ja, en die yoghurt daarby saam, ja. Ek het nog 'n bord kos gekry. Is al dieselfde? 'N perske, 'n broodjie, 'n wortel, 'n suurlemoen. Sjoe, die bord is nie dieselfde nie. Iets is nie reg hier nie. Zikwe, moet al regtig dieselfde wees. Want daar's gesonde kos op albei die borde en ek's regtig honger. Kan ons asseblief nou eet? Ek gaan dit moet regmaak. Hulle moet dieselfde wees, Kamgelo. Alles moet perfek wees. Zikwe, Moshi, ons moet weer probeer. Die kos is nie dieselfde nie. Nie dieselfde nie? Nie dieselfde nie. Ja. Jo. Man, ek gee op, Kamgelo. Sjoe, dit werk nie. Ek wil hê ons borde moet dieselfde lyk, sodat ons dieselfde kos kan geniet. Ek sal ons borde nooit dieselfde kan kry nie. Ek kon nie onthou ons eet 'n mielie, 'n broodrol, 'n eier, 'n appel en 'n stukkie kaas nie. Hey, ek het dit so pas onthou. Ek kry dit reg. Die borde is dieselfde, hè? Kimmy, kyk, alles presies dieselfde. Ek het 'n mielie, 'n broodrol, 'n eier, 'n appel en 'n stukkie kaas. Nou kan ons eet. Gesondheid. Okay. Wat het nou kom gelop? Ek het dan alles onthou.
een mielie, een broodrol, een eier, een appel en een stukje kaas. En die yoghurt nog daarbij? Ai, toch man! En een yoghurt nog daarbij. Een yoghurt nog daarbij. Yoghurt nog daarbij.